Goeienaand, baie welkom by die Gereformeerde Kerk Ontdekkers. Vanaand vier ons die troonbestuiging van ons Here en wat dit beteken dat hy op die troon sit. Ja, kom ons gaan luister saam na die woord van die Here vanuit Psalm 2. Kom ons buig ons hoofde in gebed saam. Heilig, heilig, heilig is U God almagtig. Ja, saam met die hele skepping. Ja, ook alles in die hemel en op die aarde en onder die aarde en op die see. Ja, alles wat daar is, wil ons U loof en wil ons U prys, wil ons in aanbidding vir U neerbuig. Ja, want aan U, o God, wat op die troon sit, en aan die Lam behoort die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Dankie Vader, dat ons op hierdie besondere geleentheid, ja, dit kan vier, jubelend kan vier, dat die Lam vir ons geslag is, en dat hy waardig is om die mag en die rykdom, die wysheid en die sterkte, die eer en die heerlikheid, en die lof te ontvang, en dat hy oor alle mag beskik, in die hemel en op die aarde, waar ons feestlik in U teenwoordigheid is, wil ons bid dat U self deur U woord ook tot ons harte sal spreek. Kom deur U Gees, vernuwe, lei, spreek aan tot elkeen van ons harte, ja, sodat ons tot eer van ons koning kan lewe. Kom ons in ons swakheid te hulp. Ja, kom en vergewe al ons sondes en ons swakhede. En ontmoet ons nou net in Jesus naam. Amen. Ons skriflesing kom uit Psalm 2 vers 1 tot 12. Waarom is die volke rusteloos en maak die nasies nuttelose planne? Die konings van die aarde neem stelling in en die heersers span saam teen die Here en sy gesalfde. Kom ons breek hulle boeie stukkend, kom ons gooi hulle bande van ons af. Hy wat in die hemel sit, lag. My Heer dryf die spot met hulle. Dan spreek hy hulle in sy toorn aan, met sy woede verskrik hy hulle. Ek self het my koning gesalf op Sion, my heilige berg. Ek wil die vaste besluit bekend maak. Die Here het vir my gesê, jy is my seun, vandag het ek jou verwek. Vra dit van my, en ek sal volke gee as jou erfdeel, die uithoeke van die aarde as jou eiendom. Jy sal hulle verpletter met 'n ysterscepter, soos erdewerk sal jy hulle stukkend slaan. Daarom, konings, wees verstandig, wees gewaarsku, regters van die aarde, dien die Here met ontzag en juig hom toe met bewing. Soen die seun, sodat hy nie toornig word en julle op pad omkom nie, want sy toorn vlam maklik op. Gelukkig is almal wat by hom skuil. Ons gaan hierdie hele Psalm so voelvlug na kyk. Is moeilik om een vers hier uit te sonder. Hierdie Psalm is gelaai en wie julle die kreet van die sondestukkende mens om al sy bande met God te breek. Dis asof dit in ons tyd net harder en harder en dringender word. Nog nooit het ons samelewing so ver van die God van die Bybel af weggedraai, as juis in ons tyd nie. Om die waarheid te sê, ons hoor selfs onder ons eie mense 'n sug van verligting, dat ons uiteindelik bevry is van die kerk, van die Bybel en van God. Ja, so baie van ons eie mense voel bevry omdat hulle uiteindelik hierdie kettings van die Bybel en van Christus losgebreek het. In ons families en ons vriendekringe beleef ons die wegbreek van die waarheid dat God in Christus en deur sy Gees sy kerk en sy koninkryk vestig.
Die media met hulle hoofopskrifte van oorlog, gesinsgeweld, korrupsie, misdaad, onreg, wys ons daarop dat die mens alles in sy vermoë doen om sy band met God te breek. Kyk ons na die leuen wat vandag as wetenskap aangebied word, is dit eintlik maar net 'n ander geloof wat in ons voorgehou word as die moderne wetenskap van ons tyd. Ook in ons kuns, die media, die regerings en wetgewing, en selfs mense binne die kerk. Dit is net so asof almal 'n komplot smee om die bande met God en met Christus te breek. Sien, dit is in hierdie wegbeweeg van almal van God af. Ook baie keer die stryd in ons eie binneste, want so baie keer sukkel ons ook met die moeilike vrae van die lewe. Ja, dit is so baie keer met al hierdie dinge wat die waarheid, dat Jesus Christus na die hemel opgevaar het, dat hy daar aan God se regterhand sit, dat God juis op 'n aand soos vanaand na ons toe kom om ons opnuut te verseker, Christus, God se gesalfde, sy gestuurde, die een wat deur God self na ons toe gestuur is, hy regeer en is in beheer. Nou Psalm 2 saam met vele ander psalms, ons het net op Psalm 45 ook gesing, staan bekend as die koninklike psalms. Dit is psalms wat tydens die inhuldiging van konings gesing is. Nou volgens Handelinge 4 vers 25 leer ons dat Dawid die digter van hierdie Psalm 2 was. En ons kan met goeie rede aanvaar dat vandat Dawid op die troon kom sit het, dat al sy nageslag, al sy seuns en kleinkinders wat in sy plek koning geword het, dat hierdie Psalm dan gesing is die dag as hulle koning geword het. En soos dit nou maar met alle konings gaan, veral van destyds, het hulle baie vyande gehad. Vyande wat alles in hulle vermoë sou doen om die nuwe koning en sy regering te ondermyn. Dit was selfs niks snaaks nie. As iemand uit jou eie familie alles in sy vermoë sou doen om van jou ontslae te raak, Dawid en Absalom, sy eie seun, het dit ook met hom gedoen. En daar was altyd komplotte saam met bondgenote om van konings ontslae te raak. So, in die eerste plek moet ons altyd hierdie Psalm lees en verstaan in die lig, dat hierdie Psalm is vir koning Dawid geskryf. En net so kan ons kyk na die hele geskiedenis. Vanaf Genesis 3 vers 15, waar God beloof het dat iemand uit die vrou se saad die slang se kop gaan vermorsel, kan jy eintlik sien hoe die mens met die duiwel as aanhitser alles in sy vermoë doen om God in sy plan van verlossing na die kruis te stuit. Ja, die mense komplot teen God is niks nuut nie. Dit was nog altyd daar. Toe God alles geskep het, het hy deur Christus en vir Christus alles geskep. Christus is die eerste, hy is verhewe bo die hele skepping. Hy is die Heer en heerser oor die ganse heelal. Hierdie heerskappy van Christus word deur die koningskap van Dawid en sy nageslag afgeskadu. En so baie dinge wat Dawid doen, ons gaan dit Sondag ook sien in 2 Samuel 9, is hy 'n skaduwee van die Messias. Nou, alhoewel Dawid en sy seun sondegebroke was, het God aan hom 'n belofte gemaak, dat iemand uit sy nageslag, iemand uit sy bloedlyn, gaan sy troon bestyg en dat dit 'n ewige koninkryk gaan wees. Hy gaan 'n ewige koning wees, wat die ewige koninkryk gaan vestig. Ja, vanaf die oomblik toe die duiwel die mens verlei het met, het God werklik gesê, julle mag van geen boom in die tuin eet nie? Ja, daar kan ons al die fluistering hoor. Kruisig hom, raak ontslaaf van hom, van daai kettinge. Voordat God in die tyd van Noag alles met water vernietig het, het die mens met al sy klomp versinsels teen God, wat hy bedink het,
Ja, en alles wat die mens gedoen het, hoor ons ook die fluistering, kruisig hom, breek die bande, raak ontslaaf van hom. Na die geweldige vloed het die mens eintlik maar net aangegaan met sy selfsugtige en sondige begeertes, ja, om dit te bevredig, en in die sondige mens, en alles wat hy doen, hoor ons die fluistering, kruisig hom, breek die kettinge, raak ontslaaf van die koning. Die Farao saam met al sy vyandelike konings van die Ou Testamentiese volk van God, het regdeur die hele Ou Testament alles in hulle vermoë gedoen om teen God en sy gesalfde op te staan. Om God te stuit in sy plan van verlossing vir sy kinders. Die hele Ou Testament, soos wat mense die Ou Testament lees, na die profete luister, is dit asof hierdie fluistering al hoe harder en harder word, kruisig hom, breek die kettinge. Selfs toe God sy eie seun na hierdie wêreld toe gestuur het sy eie mense hom verwerp en hardop uitgeroep, kruisig hom, kruisig hom. En vandag is die mens nog steeds in opstand. In alles, in so baie dinge om ons, hoor ons nog steeds hierdie uitroep, kruisig hom, kom ons breek die bande en raak ontslaaf van Christus. Ja, die mens blaas nog steeds dieselfde basyn en sing nog steeds dieselfde lied teen God. Ja, kom ons breek hulle boeie stukkend, kom ons gooi hulle bande van ons af. En God se reaksie? Ja, dit wys dat hy steeds in beheer is. As ons in vers 4 lees, hy wat in die hemel sit, lag. My Heer dryf die spot met hulle. Dan wil Dawid ons duidelik dat verstaan, dat geen mag, hoe bo menslik groot dit vir ons op die oog af mag lyk nie. Nou op hierdie oomblik, dan hoor ons in die wêreld, maar wie die sterkste weermag, wie die sterkste lugmag, wie die sterkste vloot, ons kan daaroor kibbel en ons kan daaroor verskil. Maar maak nie saak hoe groot 'n weermag is en hoe groot en gevaarlik sy bomme is nie. Niks kan vir God van sy troon afskuif nie. En niemand kan hom in sy plan stuit om sy kinders te verlos nie. God lag hulle uit. Die opstand teen God met die slagkreet kruisig hom het misluk. Dit is so aangrypend as die apostel Petrus na Jesus se hemelvaart die heel eerste preek gee na die uitstorting van die Heilige Gees. Dan verwys hy ook na hierdie woorde van Psalm 2. In Psalm 2, in Handelinge 2, dan preek Petrus, is so aangrypend, ek wil dit graag vir julle lees. Hy sê, Israeliete, luister na hierdie woorde. Jesus van Nasaret was 'n man wat deur God aan julle bekend gemaak is, deur kragtige dade en die wonders en die tekens wat God deur hom in julle midde verrig het, soos julle self ook weet. Julle het hierdie man wat deur die vaste plan en voorkennis van God uitgelewer is, deur die hand van wettelose mense gekruisig en doodgemaak. God het hom egter laat opstaan en van die lyding van die dood bevry, omdat dit onmoontlik was dat hy deur die dood vasgehou was. En dan haal Petrus Dawid se woorde aan as hy sê, Dawid sê immers oor hom, oor Christus, ek het die Here altyd deur voor my gesien, want hy is aan my regterkant, sodat ek nie wankel nie. Christus is gekruisig, volgens God se plan en volgens God se besluit. Hy het gesterf en is begrawe, maar God het sy offer vir ons sondes aanvaar en hom uit die dood uit laat opstaan. En Christus het na die hemel opgevaar en hy sit nou aan die regterhand van God, vanwaar hy met alle mag en krag oor alles heers en regeer. Daar is nie 'n knieg wat nie voor hom sal buig nie. Aan geen ander koning het God ooit 'n belofte gemaak dat hy die uithoeke van die aarde as besitting sal erf nie. Net Christus, sy gesalfde,
bekleed daardie posisie langs die weg wat die Vader self vir hom bepaal het en hom aangestel het. Daarom is die 7de trompet eendag in die hemele gaan opklink en God finaal sy plan van verlossing gaan deurvoer, sal ons die engel hoor wat roep, die heerskappy van ons Here en sy Christus oor die wêreld het aangebreek en hy sal as koning heers vir ewig en ewig. Dat Jesus die vervulling van Psalm 2 is en dat hy oor alle mag beskik. En dit is baie kragtig om dit te onthou. Ons lees so maklik daaroor. In al die evangelies, of in 3 van die evangelies, kom bevestig God dat Christus hierdie seun van hom is, van wie ons sing in Psalm 2. By Jesus se doop, deur Johannes die Doper, hoor ons deur 3 evangelies hoe God sê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. God bevestig Psalm 2. Dit gaan eintlik oor sy seun. As Jesus weer terugkom, sal hy as koning wat oor alle mag in die hemel op die aarde beskik, ook God se oordeel oor al sy vyande uitvoer. Hy sal reg en geregtigheid vestig, maar intussen kom hy deur sy gees, en dis die weg hoe hy werk. En hy kom vestig sy koninkryk in die harte van sy kinders, deur die bediening van die woord. Kom vestig hy sy koninkryk in ons harte, sodat ons kan glo. Die vraag is nou, wat moet ons reaksie op Christus se heerskappy wees vandag? Dawid skryf hier in vers 10 en 12, hy sê ons moet verstandig wees. Wees gewaarsku, dien die Here met ontzag en juig hom toe met bewing, soen die seun. My broer, my suster, om verstandig te wees, is die teenoorgestelde van dom wees. Die psalmdigter sê vir ons moenie dom wees nie. As ons sing dat ons die seun soen, beteken dit om die Here Jesus Christus van harte te omhels. Gelowig die Here te omhels met al sy weldade, vir wie hy is, en vir wat hy vir ons leer. Alles wie hy is en wat hy leer, sy persoon, sy werk, word die belangrikste in my hart en in my lewe. As Jesus nou Here en Koning is, as die Vader hom in beheer van alles gesit het, omdat hy oor volmaakte wysheid en insig beskik, as hy reeds aan die kruis sy volmaakte liefde vir ons gewys het, gaan dit mos dom wees om te dink dat ek beter is as hy. Dat ek sonder hom die pad alleen vorentoe kan stap. Of as ek kan dink, maar ek kan sy woord verander soos wat ek het wil hê dat dit by my opinie pas. Of om te dink dat ek kan onbekeerd met my sondes voortgaan, asof ons Here nie hier is deur sy Gees en dat hy koning in my hart en in my lewe is nie. Dit gaan ons dom wees as ek dink dat my hoogste geluk lê in geld of op die leer na sukses, na aansien of na die goeie lewe om dit te kan geniet, terwyl ek glad nie rekenskap hou met Christus nie. Dit gaan ons dom wees. Dit gaan dom wees as ek hom nie met alles in my lewe vertrou nie. Dit gaan dom wees om te dink dat hy nie die dinge in jou lewe wat vir jou sleg is en wat jou seer maak, kan verander nie, of dat hy dit tot jou beswil en jou saligheid kan bestuur nie. Dit gaan dom wees om iemand wat jou so lief het, dat hy reeds sy lewe vir jou aan die kruis gegee het, om vir jou te sê, maar so lief het ek jou, om hom nie met alles in jou te omhels, te soen
en alles wie hy is, wat hy leer, wat hy sê, te omhels nie, gelowig te omhels nie. As ons vanaand hier in 2026 terugdink aan die troonbestuiging van ons Here en ons Koning, kom Christus 'n dringende vraag, ook aan elkeen van ons. Waarom noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie? As hy koning is, as dit is wat ons vier, dan is dit mos dom om nie vir hom te luister en vir hom neer te buig as jou Here en jou koning nie. Ja, kom ons bid dat die Gees ons sal lei, ons daartoe sal bring, dat ons sal ophou met ons eie opstandigheid, om verskonings van ons sondes te soek, om verskonings te soek van hoekom bly ons agter wêreldse goed aanhardloop. Ja, mag die Gees elke gedagte, elke bekommernis, elke worsteling, ja, mag hy ons so lei dat ons dit sal vasvang by Christus, ons Here. Dawid sluit hierdie Psalm af met 'n belofte. Gelukkig is almal wat by hom skuil. Gelukkig is almal wat by hom skuil. Hierdie woord gelukkig of welgeluksalig in die ou Afrikaanse vertaling wys op iemand wat die gelukkigste mens is wat daar kan wees, omdat daar tussen hom en God vrede is, en dis 'n ewige vrede. Die kerkleiers in Jesus se tyd het gedink dat hierdie geluk is eers iets wat ek kan geniet as Jesus weer gaan kom op daardie groot dag. Ja, dit lê in die doer verte. Wanneer God my gaan beloon vir al my goeie dade en omdat ek die wet so goed nagekom het. Ja, geluk was aan die einde van alles. Terwyl Jesus in daai baie bekende saligsprekinge waar ons hierdie welgeluksalig of geseënd is julle, waar ons dit oor en oor hoor, waar Jesus vir ons sê dat hierdie geluk is iets wat ek en jy nou al kan ken, nou al in ons harte kan hê, waar die Gees my hart en geloof so op Jesus, wat aan God se regterhand sit fokus, verwag ek alles van hom af, en buig ek voor hom alleen, en daarom weet ek wat ek is, en wat ek het is net genade, en dis vir my genoeg. Daar weet ek ook, as ek vir enige iemand iets van waarde wil wees, moet Christus my alles skenk. Ek weet ook, dat my Here my lief het, met 'n volmaakte liefde. Daar's niks wat ek kan doen, waar hy liefde ongedaan kan maak nie. Daar's niks wat ek kan doen, om iets by volmaakte liefde te kan gaan voeg nie. Ek weet ook, dat wat ook al in hierdie lewe met my gebeur, is in sy hande, en die wonderlikste van alles is dat ek in lewe en in sterwe aan hom behoort. Dit maak my gelukkig, al bly ek in 'n blikkieshuis, of in 'n kasteel. Hierdie sekerheid, en dan kan ek nou al welgeluksalig wees, kan ek die gelukkigste mens wees, wat daar denkbaar kan wees, terwyl ek uitsien na die dag, dat my Here en Koning gaan terugkom, op die wolke, of wanneer hy my na hom toe gaan vat, en ons weet hy kom terug, nie hierdie keer as die lam wat geslag gaan word nie, maar as die leeu uit die stam van Juda. My broer, my suster, die wêreld gaan nooit ophou, om sy band met God finaal te wil breek nie. Dit moet ons nie verbaas, as dit om ons gebeur nie. Ons eie sonde stryd in ons eie binneste herinner ons, dat daar maar altyd hierdie stryd sal wees. Christus het gesterf, en hy het opgestaan, om Here te wees. Hy het opgevaar na die hemel, van waar hy regeer met alle mag en krag. Kom laat Hemelvaart 2026 ons opnuut in ons geloof versterk, en in ons harte, in ons gedagtes, ons denke fokus op ons koning op die troon aan die regterhand van God Almagtig. Amen. Kom ons bid saam.
Ons Vader wat in die hemel is, hoe wonderlik, dat ons kan hoor vanaand dat as ons op Christus vertrou, dat ons die gelukkigste mense is wat daar kan wees. Nie net gee U alles, die verlossing in Christus nie, maar U doen ook alles deur U Gees om ons harte daarvan te oortuig, om ons in die volle waarheid van die kruis, die leë graf en die hemelvaart van ons Christus te lei, om hierdie waarheid in ons harte vas te lê. Hoe dom sal ons wees om net weg te stap van hierdie waarheid? Hoe dom sal ons wees om te dink, ons kan die kettinge breek met Christus? Vader, kom in die groot genade en maak ons verstandig. Vestig in ons harte 'n diepgrondige ontzag, 'n vrees vir ons Here en ons Koning, omdat Hy ons eerste lief gehad het en omdat Hy ons reeds syne gemaak het. Lei ons elke dag. Kom ons in ons swakheid te hulp, Vader. En mag ons lewens getuig van ons Here en ons Koning. Mag ons hom altyd verheerlik. Here, ons bly in 'n wêreld waar almal in alles om ons die kettinge wil breek, asof hulle sonder Christus op hulle eie kan aangaan. Bewaar ons daarteen dat ons saam met hierdie vloei sal gaan. Bewaar ons daarteen dat die wêreld vir ons aantreklik sal wees. Gebruik ons eerder as verkondigers van die evangelie. As 'n helder lig in 'n donker nag, om die goeie nuus van Christus te verkondig, tydig en ontydig. En daarom bid ons dat die koninkryk van ons koning sal kom, in die eerste plek in ons eie harte, in die harte van elkeen in ons gemeente, maar ook in 'n wêreld, by ons werke, waar ons leef en beweeg. Dan mag U koninkryk kom, ook daar waar daar soveel elende in hierdie wêreld is. Bring leiers tot bekering, dat hulle ook verstandig kan wees en kan buig vir ons koning. Vader, ons dank U vir soveel seëninge. Ons dank U vir soveel goeie dinge wat U vir ons gee. Ons weet dis onverdien. Ons wil in ons gebede dink aan daardie plekke in ons land wat sleg deurgeloop het met die vloede en met die winde, waar mense geliefdes aan die dood afgestaan het, waar daar geweldige skade is. Here, wees by ons land en sy mense, veral daar. Mag die goeie ook daar na vore kom en mag die uitverkorenes die goeie nuus van Christus hoor. Al is die omstandighede hoe sleg, ook daar waar oorlog is, waar daar soveel verkeerde dinge is. Ons sal bid, Here, dat as ons van hier gaan, dat U ons in ons harte sal lei, dat ons werklik ons Here Jesus Christus met alles in ons sal omhels, sal lief hê, sal navolg, met 'n heilige ontzag. In eie krag kan ons nie. Kom doen daardie werk in ons harte deur U Gees. Dit bid en vra ons in Jesus naam alleen. Amen. Kom ons antwoord as gemeente saam.